Dis wel lekker, man, ons het kuier hierso saam met Ilgie en ek het vir Arrie van Agricor, is ek reg? Daar's hy. Van Agricor hierso saam met my en ons gaan 'n bietjie gesels oor die implemente wat hulle hierso in huis bedien, nogal veral hierso die Sentraal Vrystaat, die Vrystaat area. Bietjie hoor wat staan hier agter my en hoekom reken hy is hierdie Ilgie Megastar nog steeds 'n gewilde ene en waarom het hy nog steeds so koop op hom? Arrie, lyk dinge? Daar's hy. Goed en jy, man? Nee, baie lekker, dankie. Arrie, hierdie tipe masjiene het dalk so 'n bietjie ongewild geraak in sekere dele van die land, maar jy sê hierso loop hy nog goed. Wat maak hierdie produk nou nog juis die moeite werd en hoekom werk hy nog so lekker hierso? Yes, ja, ek hoor eers ons wil net sê dankie vir die geleentheid. Ja, kom ek sê vir die offset, hy is mos nog hierso, hierdie is spesifiek Ilgie se Megastar. Dit is die skoor 20 skottel. Man, wat hom maar uniek maak hierso in die Vrystaat, hy's genuine heavy duty offset. Jy weet, wat eintlik ook baie nice is van hom is hy's geseelde bearings. Ja, hy het 'n grease nippel in. So ons almal weet hoe jy grease, maar as 'n ding 'n nippel het, dan grease jy hom maar. So gaan dit, maar wat uniek is, hy's baie swaar en mense gebruik hom in die lande en vir die wenakkers veral. Ja. Veral. So hy loop definitief hierso in die Vrystaat, ja. Loop toe en jy skuif nog steeds van hom op 'n gereelde basis. Yes. Nog steeds navraag na hom en iets wat nog iets so kwaai kom. Hier agter my staan die ou favourite wat almal ken, die Aragon. Daar's hy. Ek neem aan en hy het nou vir my sê hierdie is en almal het gesê dis net hierdie all-rounder. Dis nee, dit is, Dis die Jacques Kallis Daar's van hy. implemente. Hy werk net en hy werk oral en hy gaan lekker aan. Ja, nee, definitief. Ons gaan oor na die Aragon toe. Dis 'n fantastiese implement, regtig. Almal skuif half oor van die offset af na die hoëspoeddis toe. Soos ek ons Agricor, ons is 10 agente reg oor die land en ek wil nie sê ons hou nie by nie, maar ons kry baie navrae op die Aragons van. Ons het nou die dag in die Kaap ook van hulle geskuif. So dis 'n wonderlike implement, ja. Ja, en dis lekker om so iets te kan hê wat jy weet jy kan met vertroue in die mark doen. Jy weet hy hardloop die hele wêreld en jy kan vir jou sê hierdie hoëspoed en hy dis teen 'n lekker hy dis regtig teen 'n hoëspoed. Hy doen definitief, ja. Hy werk bitter mooi. Definitief. Ja, wat lekker is, ek het 'n opsie om te sê, kom ons sê as 'n kliënt baie meer old school is, ekskuus my Engels, dan kan ons hom die offset aanbied, maar definitief die Aragon, hy loop. Kan hy as hy wil kies tussen die twee. Ja, ook maar van jou gronde en jou lande en jou vertrapping Dit en jou speel 'n groot rol, ja. Dis maar goedjies in jou. Kyk, as jy vir 2 jaar droogtes gehad het, dan duik dinge mos maar anders veral as jou beeste daar gestaan loop het. Ander stories. Julle dienste, julle het 'n klomp takke oor die land en natuurlik in hierdie area ook. Maar julle doen ook die hele pak. Julle doen die nadiens, julle het herstelwerk, enige so iets. So julle is dis nie net koop en dan stuur hulle Kom ek sê vir jou so, soos ek vir jou gesê het, ons is 10 agente reg oor die land. Well done vir Ilgie, vir Renico en Kevin, hulle se span. Jesus, waar die kommunikasie inkom, is dit absoluut fantasties. Naverkoop diens. Ek meen, ons wil hierdie kliënte en die boere wil ons happy hou. Maak nie saak waar hulle is nie. Klim in daai diensbakkie, kom ons gaan diens hom. So dit is absoluut alles van hulle kant af. Dit is fantastiese diens wat ons kry van hulle is. Maak nie saak waar ons is nie. Ek wil ook iets op en kyk so as ek die brosjures ook lees daar. Er word vir my op die hulle sê altyd the devil is in the detail in Engels en ek dink is 'n mooi manier as mens kyk na die bearings en daai goedjies en jy sien nou die detail wat hulle nou verduidelik in die brosjures en goeders om te sê, maar ons het hierso 'n ander plan gemaak, hierso 'n ander plan gemaak. Is ek reg as ek optel dat Ilgie daai innoverende gedagtes heeltyd het rondom die goeders wat kan probleme raak? Definitief, jy slaan hom op die kop, 100%. So veral met die bearings gewys, kom ons gaan terug na die Megastar toe en na die Aragon toe. Veral met die bearings daarso met die Aragon, met die SKF Agri Hub bearing, fantastiese. Hulle dalk in die verlede gesien dit werk hier, kom ons try die beter bearing, jy weet. En wat lekker is, terug na Kevin en Renico hulle toe, die kommunikasie met hulle handelaars is absoluut fantasties. Daai boer, daai kliënt gaan presies weet wat se bearing daar in is, hoekom daai bearing in is en hoekom daai bearing werk. So dit is definitief wat jy sê in daai katalogus is, gaan die kliënt weet wat aangaan daar. Harry, ek sê vir jou baie baie dankie. Ek sê vir jou sterkte. Hopelik kan ek jou weer raakloop iewers. Daar's hy, En ja, ons gaan mekaar reg oor die land nog baie Daar's hy. baie saam kuier. As hy hierso van Ilgie af, ons sê vir jou totsiens, maar ja, jy moet uitkyk. Ek dink is 'n produk as hy daar na daai harde klippe van Turkye kan kap, kan hy maar hierso kap. En ja, ons kuier lekker hier saam met die Ilgie span.